Goeiemôre almal, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Dinsdagoggend en baie baie dankie vir die voorreg wat ek het om met julle 'n woord te kan deel vandag. Kind van God, het jy al op 'n plek gekom waar jy voel jy is net klaar. Jy's klaar, jy is gedaan, jy kan nie meer nie. Jy is in so diep donker put dat jy weet nie hoe gaan jy daar uitkom nie. Jy voel basies pap, papper as 'n battery wat pap is. Kind van God, ek wil vandag vir jou kom sê, en dit mag dalk nou wel nie baie troos wees nie, maar weet net, baie van ons, insluitend myself, was ook al daar gewees. Baie kere in die lewe het ons sulke dae, het ons sulke oomblikke. Dis ongelukkig iets wat ons nie gaan vryspring nie. Ek wens ek kon vir jou sê dit gaan nooit oor jou pad kom nie. Dit gaan nooit met jou gebeur nie. Maar ongelukkig is die lewe op 'n plek waar donker tye ons gaan oorweldig, waar donker tye gaan kom in ons lewens. Maar ek het wel vir jou hoop. En weet jy wat is jou hoop? Jou hoop is Jesus Christus. Hoekom sê ek so? Want hy is die een wat jou uit hierdie put kan trek. Hy is die een wat jou weer kan herlaai. Hoe gaan hy jou herlaai? Roep na die naam van Jesus. Hoe laai ons 'n selfoon? Met 'n charger natuurlik. Nou, dit is presies so ook. Hoe word ons gelaai, ag herlaai in ons geestelike lewe? Met die krag van Jesus Christus. Die naam van Jesus Christus. Dit is jou charger, my boetie en sissa. Die krag wat van Jesus se naam kom, is sterker as 'n fast charger. Ek is seker julle almal het al baie keer gewens, ag, kan hierdie net nie net asseblief verbygaan nie. Kind van God, hoe sterker jou geloof in Jesus is en hoe stywer jy aan sy hand vashou, kan ek nou vir jou sê, die krag en die genade van Jesus Christus wat deur jou gaan, gaan vir jou so herlaai. Jy gaan kan opstaan. Jy gaan basies kan spring uit daai put uit. En jy gaan kan getuig en sê, maar hierdie charger is 'n charger wat jy nie kan bekostig nie, want hierdie charger het soveel waarde. Hierdie charger dra soveel krag en dit is ons Hemelse Vader. Jesus Christus wil jou vandag kom herlaai. En ek weet, daar's baie dinge in die lewe wat ons wil onderkry, wat wil hê ons moet in daai diep donker gat van depressie wees. Maar my boetie en sissa, met Jesus Christus wat vir jou is, Jesus wat wil hê jy moet 'n lewe van voorspoed hê, 'n lewe van oorvloed. Sy plan vir jou is nie teenspoed nie, my boetie en sissa, maar dit is voorspoed. Gaan ons donker dae kry? Ja. Gaan ons dit kan vermy? Ongelukkig nie. Maar gaan ons daardeur kan kom? Absoluut. Gaan ons kan terugkyk en ons gaan kan getuig vir dit wat kwaad teen my gerig is, is in goed verander. Ja, ons kan. My boetie en sissa, ek los by jou hierdie gedagte om te weet Jesus Christus wil jou uit jou donker depressie haal. Jesus Christus wil jou voete weer op 'n rots plaas, 'n standvastige vesting. Dis waar Jesus jou wil plaas. Weet jy hoekom, my boetie en sissa? Want hy is so lief vir jou. En jy is sy kind en hy het jou onvoorwaardelik lief. Hy is jou veilige vesting, jou rots, jou van fondasie. Mag hierdie woord vir jou hoop gee en vir jou hoop bring dat jy weet dat in Jesus Christus jy is sterker as dit, my boetie en sissa. Jy is sterker as hierdie seisoen waardeur jy nou gaan. Jy is 'n oorwinnaar. Jy staan in oorwinning. Vader, dankie. Dankie dat ons elkeen kan getuig. Ons staan in oorwinning. Dankie, liewe Vader, dat elkeen van ons weet ons is sterker as dit wat lyk of dit sterker as ons is. Vader, ek bid vir my boetie en sisse wat deur hierdie donker depressie gaan. Liewe Vader, you pick us up. You turn us around and you place our feet on solid ground. Ek bid dit oor hulle. Ek verklaar dit oor hulle in Jesus Christus naam. Dankie, liewe Here. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike dag verder hê. Kyk asseblief mooi na julleself. Vat hierdie woord en maak dit joune. Tot môre toe. Totsiens julle. Bye bye.